Daar is 'n interessante en wonderlike insek wat in ons omgewing voorkom. Die bidsprinkaan. Die bidsprinkaan of mantis is 'n fascinerende insek wat 'n belangrike rol speel in die ekosisteem van ons wêreld. Die meeste van ons het al die unieke posisie van 'n bidsprinkaan gesien terwyl dit op die loer is vir sy prooi. Hierdie wonderlike skepsels staan bekend vir hul elegante en taktiese jagtegnieke. Hulle hou stil en wag geduldig, met hul voorpote opvallend soos in gebed, gereed om vinnig toe te slaan sodra 'n prooi binne bereik is. Een van die mees interessante feite oor die bidsprinkaan is sy unieke vermoë om sy kop 360 grade te draai. Hierdie aanpassing help hom om prooi te vang en roofdiere te ontduik. Dit is 'n duidelike bewys van die aanpassingsvermoë van hierdie spesies om te oorleef in 'n omgewing waar roofdiere 'n bedreiging vorm. Daar is verskeie spesies van bidsprinkane wat in Afrika voorkom, elk met hul eie unieke eienskappe en gedrag. Sommige spesies is groot en opvallend, terwyl ander klein en subtiel is, maar almal het een ding gemeen. Hulle is meesters in die jag en hul teenwoordigheid is 'n teken van die rykdom van ons natuurlike omgewing. Buiten hul jagvermoëns speel bidsprinkane ook 'n belangrike rol in die bestuiving van plante en die beheer van plaaginsekpopulasies. Hulle is 'n natuurlike vorm van ongediertebestryding en dra by tot die balans van die ekosisteem. As ons na hierdie pragtige insekte kyk, moet ons hulle waarde erken en bewonder. Ons moet ook ons bes probeer om hul habitat te bewaar en te beskerm, sodat toekomstige geslagte kan voortgaan om van hul skoonheid en belangrike rol in die natuur te geniet. Vandaar ons beskeie wilde tuintjie hier in die hart van Johannesburg. Nie net vir bidsprinkane nie, maar allerlei gediertes en ongediertes.